Arkies, vandag is ons by die Arkie Chat, welkom hier by die Arkie Chat. Kijk hoe mooi cool is ek vandag, ek is vandag in die Oud Testament, ek lyk soos een van die Australiete in die Oud Testament, kijk my, ek weet nie of dit 'n mooi kouse gehad het nie, maar kijk hoe mooi lyk ek, ek is vandag gegeer. Saam met my is Nina en Lynette, en weet julle wat vandag, girls, ons gaan praat oor wysheid. Een van die weird goeders van wysheid. Wat is wysheid? Ek dink dit is wanneer jy baie slim is. In die Bybelse tyd, een van die wyse ouens wat ons lees van die Bybel, is Salomo. Wie was Salomo? Wie was sy pa? Wie was Salomo? Salomo was die Bybel, in die Ou Testament was dit Salomo, koning Salomo, maar hy was die seun van, wat die koning? David. Ah, koning David. Nou, hy was in die Bybelse tyd een baie, baie wyse man gewees. Hy was een man wat die Here se wet nagevolg het, hy was soos sy pa, hy was baie getrou in die Here. En die Here het gedink, Salomo is een cool. En weet julle wat doen toe? Eenaand slaap hy, hy het gelijk gaan slaap, hy begin toe droom, en in die droom kom die Here na hom toe. In sy droom maak die Here wakker, hy sê, Salomo, word wakker. Die Salomo wakker, hy sê, ek sal vir jou enige iets gee. Wat bleef? Die ding is, ek geloof, en ek dink jy skrik jou boegelang in die droom, en kom hier en sê, ek kan enige iets kry. Huh? Nee, hier sê, ek kan enige iets kry, wat wil jy? Wat wil jy? Ek wil sê geld. Geld? Hoe, ha? Huh? Net, wat sê jy wil? Ek soek een mooi Porsche. Een Porsche? Een wit Porsche met een rooi dak. Nee, bak jy nie. Nee. Ok, Porsche. Porsche nie, jy wil geld hê. Ek het al gewonder wat sê ek wil hê. Huh? Hier sê, ek kan nie. Enige iets kry. Weet julle nie, Markies, wat dink julle is Here vir jou, as jy droom, maatjies julle, wat sê Here vir jou droom, sê, ek kan vir jou enige gee. Ha, dink jy, wat kan enige iets in die wereld? Geld? Pos? Ek wil wat sê ek. Hier wat het daar oor gesê, Salomo gesê. Hy wil wysheid. Ha? Wysheid. Wysheid. Moes dit eet. Hoe proe wysheid? Om een koning, een goeie koning te wees, moet mens, om mense te regeer, moet mens moet slim wees, mens moet wys wees, jy moet wyse besluite kan maak. En wow, hier gee die Here van wysheid, en hy is hierdie awesome koning gewees, wat wys was, wat dit van hier af gekry. Amazing. Maar in geval, ons gaan nou bietjie 400 jaar, gaan ons nou time travel doen. Ons gaan bietjie time travel doen in die Bybel. Ons gaan nou na oud toe naam, sy naam is Daniel gewees. Alright, hou vast, ons gaan nou, ek het my remote hier so. Alright, hier gaan ons, ons gaan nou 400 jaar gaan doen, time travel, alright, hou vast, hier gaan ons nou, laat ek het my oud, alles recht maak, hier is alright. 1, 2, 3, 400 jaar, daar sê, wie die naas ons nou? Babylon. Waar is Babylon? Babylon is waar die Israelite toegevat was. Ja, waar is Babylon? Een plek. Een plek? Slim, wees, daar so. Babylon was die plek waar die Israëlieten was bietjie stout geweest. Toe sê die Here vir die Israëlieten, julle wat bietjie stout was, julle gaan weggevoer word na Babylon toe. En die koning van die Babyloniërs was Nebukadnezar. Sê? Nebukadnezar. Ja, hy was hulle koning geweest. En hy, Nebukadnezar, sal soos Salomo, ek het aan het gelukkig gedoe doen, en toe kan hy droom. Hy kry hierdie amazing, jy mekaar droom, en hy is bekommerd, kies hierdie droom maak om baie depressief, baie kwaad, baie hartseer, hy weet nie lekker wat gaan doen, hierdie droom was reëel gewees, het gevoel of soos werkelijkheid, maar hy het nie geweet wat hierdie droom beteken. Nebukadnezar kry toe al toe sy slim manne, hy het paar slim manne in sy koninkryk, hy laat hulle allemaal kom, hy sê, julle, manne, slim manne, kom hier naartoe, kom hier naar my toe, kom vertel vir my, wat ek gedroom het. Hoe moet hulle weet? Wysheid! Hulle moet wel slimmer gewees. Maar hulle weet nie eens wat die droom is. Maar is waar, maar toe, trik nou, toe trik koning hulle. Hy sê vir hulle, as jy my droom kan uitleg, wat jy gehad het, jy sê, wat jy net ook sê, wat wil jy hê? Geld. Ha, precies, jy vir hulle sê, leg my droom uit, en ek geef jou al die geld beleg, amper soos Lotte. Ek geef, so hy geld. Nee, maar, as jy nie vir jou kan vertel nie, nie dan.
Ga ik jou die drum gooien? Ga je samen met jullie gooien? Ga je samen met lekker handen, samen met krokodillen, samen met... Ga ik jou samen met alles wat ik opvreet, ga ik jou ingooien. En dan ga ik... Omdat jij niet zijn droom kon uitvliegen. Dat zei, als je mijn droom uitvliegen niet, is het pa, boem, kaboem met jou. Voorbij, daar is hij. Toen raak die mannen een beetje bang. En allemaal, hele stress, allemaal. Nou, en een van die oomies waar hij samen die wijsjes was, hij het vir Daniel geken. En hij geweet Daniel sy, hy is een slim oukie. En hij hoort toe, hij gaan toe naar Daniel, hij sê, Daniel, hij sê, jy moet kom help. Ons koppe is letterlijk gaan rol. Niemand van ons weet wat die doen, wat koning Nebukadnezar gedroom het nie. Maar hy wil ons doodmaak en jy moet ons kom red, want as jy wat die koning vertel wat hy gedroom het, dan gaan ons doodgemaak word nie. So hy het eintlik gebaren op sy wysheid. Wie wat doen hy toe? Daniel en sy vriende. Wat bid hulle? Hulle sê, stop die bus. Bietjie kans geef vir ons, ons wil hierdie heren, ons, ek hoor wat hy sê, kom ons, hy sê, hy gaan vertel, hy sê, manne, ons het bietjie werk ons moet doen. Hy sê, vriende sê vir hom, wat moet ons doen? Hy sê, man, ons moet bietjie gaan bid, en vraag vir die heren vir wysheid. Van hierdie koning, wil al hierdie slim mense doodmaak, omdat hulle nie die droom kan uitgeleid nie. Hulle gaan bid toe, hulle gaan maak toe oorlog. Amper, oorlog, maar in die geest, nie beklein met hulle, gaan bidder en hulle sê vir die Heere, Heere, asseblief, help vir ons, om vir hierdie koningse droom te kan uitleef, te geef ons, en weet wat doen die Heere toe? Geef hulle wysheid. Cool is dit, die Heere sê vir hulle precies, hulle sê vir, hy sê, hy sê, Daniel, jy, gaan na koning Nebukadnezar toe, sê vir hom, dit is jou droom, dit, sê vir hom, jy het van dit gedroom, en dit beteken die volgende, en as jy nie dit gaan doen nie, dan gaan dit met jou gebeur, en koning Nebukadnezar sê dan sê, dis amazing, en hy sê, waar kreeg jylle, hoe het jy dit geweet? Dis wonderlik, hoe kan jylle dit regkry? Hy sê, ons het gebid vir jylle. Tja, nee, lees bietjie vir ons Daniel 2 vanaf vers 23. Ek loof en prijs U, God van my voorvaders, omdat U aan my wysheid en mag gegee het. U het aan my bekend gemaak wat ons van U gevra het. U het aan ons bekend gemaak wat om aan die koning te sê. Nou kyk hoe cool is dit. Hulle gaan bid en vir die Here gevra, Here, geef ons die wysheid. En toe gee die Here vir hulle die wysheid en laat die Here vir tel vir hy overloudlik met al hierdie wysheid en sê, dis wat hierdie droom beteken. Amazing, hulle gaan toe na die koning toe en hulle vertel vir hom en die koning sê, mond het opgaan oor hierdie wysheid wat hulle gekry het van die Here. So, wat leer het uit hierdie stukje, wat sê dit vir julle van die Here? God gee wysheid. Ja, dis amazing, hè? Nina? Jy moet net bid vir die Here en dan help hy jou. Dadelik, wysheid kom van die Here af. Bid daarvoor. Nee, wat? Glo, dis Here vir jou. Sê vir die Here, ek het help, glo. Ons wil altyd dit nou hê, maar partykeer sê die Here, relax. Alraai, nou gaan ons weer verder vorentoe. Ons gaan 600 paar jaar weer verder vorentoe. 600 jaar, sê dat? 600 jaar, alraai. Nou gaan ons na die Nuwe Testament toe. Is dit in die Ou Testament gewees? Het my alles recht sit, ons gaat nou op die van een gekameel klim. Right, 600 jaar, hou vast, kom het nou. 1, 2, 3, right, daar is ons nou. 600 jaar later. Hier is nou by een alle oudje in die Nuwe Testament. Wat ook gesikkel het met wysheid? Jakobus. Lek wie die oude dudes het baie gesikkel in die Bybelstijd met wysheid. Nina, ek is wys, wat ek hier so gaan sê. Jakobus 1 van een vers 5. Lees bietjie vir ons daai gedeelte asseblief. Jakobus 1 vanaf vers 5. As een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Wysheid. Wat julle is amazing. Dis net die Here sê vir jou, ek is hier.
Als jij een probleem hebt, want je hebt een probleem hebt bij de ABS, jij wil graag iets antwoorden, je wil graag iets weten, je wil sukkel met iets. Geef het je. Wijsheid is een snaaks woord. Wijsheid klinkt, wauw, klinkt op dit niet. Jij helpt jou om inzicht, kennis te krijgen om een probleem te hanteer. Baie keer is het ons een probleem. Baie keer het is al iets wat mens struggle voor, dan wil jy uit jou eie dit oplos. So, met wijsheid kan jy geduld, leer om te vertrouwen en leer om te glo. Vraag vir jy, gee het weer en glo die Heere gaan dit help. Ha? Makkelijk. Glo dan. As het nie amazing. Dit is absoluut amazing. Maar ek hoop dit was vir julle een wijse insig op hierdie ene van wijsheid gewees. En die bottom line is net, vertrou op die Here. Gee het vir julle. Vra vir julle van wijsheid, vir kennis, van insig, om het, maak nie saak wat sy probleem het net. Gee het net so, gee het vir julle. Sê Here, nie my wil nie, U wil nie. Nou maar ja, ek sê vir julle baie dankie, en het was lekker om met julle te gechat het, en sê dankie vir my twee time travelers, wat hier saam met my was, dankie dat julle saam in die Oude Testament en in die Nieuwe Testament saam met my gaan praat het en gesels het oor wysheid. Kom by julle, bye bye, lekker dag.